Sing dan saam. Ons is vandag hier by die Shoprite in Brakpan waar Yuri Els die derde laaste optrede van sy 6 weke lange toer in Suid-Afrika het. Hy het onder meer gesels oor sy lewe in Nieu-Seeland. Die Kiwis is lief om dit in te vryf as die All Blacks wen. Ja. Ons het geëmigreer. Dit is dit en ons is baie gelukkig daar. Ja. Ons bly in 'n lieflike dorp. Ek sê altyd vir mense dis die Jeffreys Bay van Nieu-Seeland waar ons bly en die plek se naam is Orewa. En ons het 'n lieflike splinternuwe huis en ons woon lekker en dis gerieflik en is veilig en die kinders is in die skool. Hulle praat Afrikaans in die huis en Engels as hulle by die huis uitgaan, by die skool en die kerk en so aan. Maar hulle praat nogal goed Afrikaans. Maar daai kleintjies, hulle roer. Hulle is 6 en 8 jaar oud. So hulle is besig en ek's baie lief vir hulle. Maar hulle is bedrywige klein elsies, jy weet. Hulle het haar energie en my energie saamgegooi, jy weet. Dan het jy 'n redelike besige spannetjie. En Jason sing baie goed. Chrisette dink sy sing baie goed. Kom ons los dit daar. Iewers het Boney M gesing en hy het dit net een keer gehoor. En toe hy by die huis kom, gaan hy: "By the rivers of Jericho." Ek sê, "Dis Babylon." Hy sê, "Whatever, I know the song." Dink jy sal laat hy saam met jou sing op 'n Nee. Ja, kindersterre, daar's nie so 'n ding soos 'n kinderster nie. Hulle word almal brats. Nee. Dit sal nie gebeur. Hy kan 21 wees, dan kan hy sing. Laat dit nie weer toe nie. Ek het een keer dit gedoen om kinders te help sterre word en dan raak hulle stapelgek so weer. En hy het ook vertel hoe hy weet wanneer iemand 'n Yuri Els ondersteuner is. Jy sien dit in hulle oë, jy sien dit in hulle lyfstaal, jy sien dit in die manier wat hulle na jou toe kom. Ek ken hulle nie, maar ja, jy kan sê ek herken hulle. So jy weet absoluut as iemand 'n fan is en hulle stap Ek kan maar nader. sien hierdie mense staan nie hierso omdat hulle wag vir Shoprite om oop te maak nie. Hulle wag vir my om te sing. So dis waaroor dit gaan. En ek is dankbaar daaroor. Moenie dink ek is windgat nie, glad nie. Dis 'n geval van jy weet jy het jou ondersteuners, jy weet hulle is daar iewers daar buite en as hulle nader kom, dan weet jy. Sien soos hierdie vrou. Goeiemôre. Môre, mevrou. En selfs deur die moeilike tye was daar mense wat net eenvoudig sê, "Ons sal by jou staan en let." En aan die einde van die dag as jy nou terugkyk, dan sê jy, "Wow, maar die mense was amazing," jy weet. Dieselfde ouens wat daai tyd vir my gebid het en geglo die waarheid sal uitkom, dis die ouens wat nou die boek koop en wat my musiek steeds ondersteun. Ek is Claudie Meilovich van Netwerk 24 in Brakpan.